graad 12 2021. Welkom by die Afrikaans huistaal les 1. Nou die tema van vandag se les gaan dan nou wees die skryfproses. Ek weet julle is natuurlik teen hierdie tyd nou al baie opgewerk, baie opgewonde, gemengde gevoelens, maar ek kan julle verseker as dit kom by vraagstel 3, is dit seker die lekkerste gedeelte van assessering van skryf. Want dit is die een aspek waar jy as leerder beheer het oor jou skryfproses. Nou as ons kyk na die alledaagse lewe, alledaagse bestaan, gaan ons kyk na tekste in die alledaagse lewe. Ons maak elke dag gebruik van verskillende soorte tekste. Daarom is dit so belangrik dat wanneer ons kyk na 'n teks, voordat ons 'n teks lees, voordat ons 'n teks skryf, dat ons weet wat is die doel en wat is die rede hoekom ons dan nou omgang het met hierdie spesifieke teks. In die eerste plek, as ons kyk na die doel, watter doel verrig hierdie teks, gaan ons kyk na wat is die rede hoekom ek dan nou hierdie spesifieke teks gebruik, hoekom ek hierdie teks lees of hoekom ek hierdie teks wil skryf. In die tweede plek is dit belangrik dat ons weet waar sal jy hierdie spesifieke teks vind? Deel van ons alledaagse bestaan. En in die derde plek, wie dink jy sal hierdie spesifieke teks tipe skryf? Of wie sal dan nou die persoon is wat gaan luister na hierdie teks? So dit wil sê wie is die gehoor? En in die vierde plek, dink aan waar of wanneer het jy al van soortgelyke tekste gebruik gemaak? Tekste. Ons moet onthou, in die genre, verskil tekste van mekaar ten opsigte van hul struktuur, dis nou natuurlik die tegniese aspekte, as ook die doel. As ons kyk na die kenmerke, verskil elke teks ook ten opsigte van sy taalstrukture. So elke teks het 'n spesifieke sosiale doel. Wanneer ons omgaan met die teks, moet ons nie vergeet dat elke teks het 'n spesifieke sosiale doel wanneer ons omgaan met die teks. Ons moet bewus wees van die kulturele konteks waarbinne ons hierdie spesifieke teks gebruik of hoe dit funksioneer. As ons praat van ons tekenlesers, vir wie gaan hierdie spesifieke teks dan nou aanraak? Tekste het verskillende kenmerke. Omdat tekste verskil van mekaar, as jy bewus van die feit dat tekste het verskillende kenmerke. En as ons praat van kenmerke, gaan ek gou-gou net 3 verskillende soorte tekste gebruik om die verskil in hulle kenmerke te identifiseer. Kom ons gaan kyk in die eerste plek na 'n storie. Wat is die doel? Hoekom skryf ons stories in ons alledaagse lewe? Ons skryf 'n storie om ons te vermaak of om 'n boodskap aan die leser uit te dra. En as ons gaan kyk na die struktuur en die taalkenmerke, wanneer jy 'n storie voor jou het, wanneer jy 'n storie gaan skryf, is dit belangrik dat jy moet besef, in die eerste plek, een van die kenmerke is dat 'n storie het 'n oriëntasie. Waarna verwys die oriëntasie? Oriëntasie is gewoonlik jou eerste paragraaf. En daarna verwys ons nou na die inleiding. Binne jou inleiding gaan jy natuurlik hê wie, waar en nou wanneer. Dit is waar jy nou jou leser bekendstel aan jou storie. Daarna is dit die gewone, die reeks gebeure wat probleem en binne 'n storie is dit ook kenmerkend dat ons te maak het met 'n probleem en daarna 'n oplossing met die verloop van die gebeure. As ons kyk selfs na die verbindingswoorde, daar's sekere verbindingswoorde wat 'n storie kenmerke maak. As jy byvoorbeeld 'n storie begin, sinne soos, die sin begin soos eendag was daar, lank lank gelede, dit was 'n koue wintersoggend en so kan ons aangaan met die verloop van jou storie, kry jy dan natuurlik sekere woorde soos later en aan die einde. Baie belangrik, deel van ons taalkenmerke is dat 'n storie in die verlede tyd geskryf word. Dit is net kort in samenvatting. Die argument in teendeel verskil weer van 'n storie as dit kom by die doel hoekom ons 'n argument skryf.
Ons skryf argumente of ons lees 'n argument om jou leser te ooreen. Wanneer ons praat van jou leser te ooreen, nie onderwerp wat jy kry, gaan jy nou natuurlik 'n standpunt inneem. En hierdie standpunt wat jy inneem, gaan jy dan nou regverdig. Dat is die doel hoekom ons 'n argument skryf. As ons kyk na die struktuur en ons kyk na die taalkenmerke, begin as byvoorbeeld openingstelling, en dit is byvoorbeeld in jou eerste paragraaf, begin met jou openingstelling, gevolg met jou argument en jou bewyse. As ons vraag van jou bewyse, jou bronne, dit is nou natuurlik 'n uitbreiding op jou argumente. Dan het ons argument 2, argument 3, en daarna het ons 'n opsomming. In jou slot het jy nou natuurlik 'n sterk opsomming ten opsigte van die stelling wat in die inleiding gemaak was. En dit word ook gekenmerk deur verbindingswoorde en voegwoorde. Byvoorbeeld, ons gebruik woorde soos eerstens, tweedens, met die gevolg, en so kan ons aangaan. As ons praat van kenmerke, jy as leerder moet bewus wees van, wanneer ek kyk na die kenmerk, moet dit sommer by my opkom. Ah, hier het ek te maak met 'n argument, hier het ek te maak met 'n doel. Daarom het ek voorheen gesê, taal het 'n sosiale funksie. Wanneer ons taal gebruik, het dit 'n sosiale funksie. En so kan ons aangaan byvoorbeeld ons derde voorbeeld 'n prosedure teks. Wanneer jy instruksies moet gee hoe om iets te maak byvoorbeeld, dan is dan weer eens jou doel wat is die rede hoekom ons prosedure moet skryf? Ons gaan kyk na die stappe, die volgordes. Dan het ons ook weer ons verbindingswoorde, jou synwoordjies, wat dan vir jou sê eerstens, tweedens, laastens, daarna. En as ons kyk na jou werkwoorde, aksiewoorde is ook. So hierdie drie is maar nou net basiese voorbeelde van genre of van die tekstipes wat ons kry om die verskil in die doel, die rede, voordat ons skryf, is dit van kardinale belang dat ons eerstens weet, wat is die doel, hoekom ek hierdie spesifieke teks moet skryf en watter struktuur gaan dit aanneem as ook die taalkenmerke. Jy sit in daardie eksamenlokaal, matriek 2021, vraestel 3, en jy sit met soveel baie gedagtes, vrese, emosies. Eerstens, wanneer ons gaan kyk na die opstel, is dit belangrik, wat maak eers in my kop? Die onderwerp. Hoe kies ek 'n onderwerp? Watter onderwerp gaan ek op besluit? Sal later daarop uitbrei. Tweedens, beplanning moet nou geskied voordat ek nou by my eindproduk uitkom. Derdens gaan ons gaan kyk na watter inligting, watter informasie, watter standpunte, watter idees gaan ek op papier neersit. En as ons dink aan die struktuur, dit is alles wat deur jou kop maal wanneer jy nou daardie vraag of daardie vraestel oopmaak, vraestel 3. En ons begin sommer met die opstel, vraag 1. So wat behels die skryfproses nou eintlik? Die skryfproses, dit is baie belangrik. Wanneer ons skryf, dink na oor die doel van die genre. Dit wil sê, spreek jou skryfstuk al die nodige eienskappe van die gegewe genre aan. En as ons daarna verwys, dan gaan kyk ons na, dink deeglik na oor jou onderwerp of die vraag wat jy moet beantwoord. Beplan voordat jy begin skryf. Voorsien in die behoeftes van die leser. Onthou, wanneer jy jou finale skryfstuk daarstel, het ons mos nou 'n gehoor. Ons het 'n leser, ons het iemand wat gaan belangstel in jou skryfstuk. So jy moet aan die behoeftes van daardie leser probeer voldoen. En hoe gaan jy doen? Jy gaan byvoorbeeld die korrekte inrigting, die nodige informatie op so 'n wyse neersit dat dit die leser boei. Maak gebruik van jou verbindingsklanke en jou voegwoorde om aan te dui dat wanneer jy jou skryfstuk daar het, dat dit koherent is. So, kom ons gaan kyk van nou die stappe. In die eerste plek het ons byvoorbeeld die onderwerp. Kies 'n onderwerp wat jou interesseer en waaroor jy dalk meer kennis en ervaring.
Tweede instansie, dink na oor jou anderdaagse lewe en hoe hierdie onderwerp verband hou daarmee. Tweedens, nou is dit die volgende stap, beplanning. Enige skryfproses vereis natuurlik deeglike beplanning. Hoe lank, dit wil sê, die hoeveelheid tyd wat jy gaan koppel aan jou beplanning, hoeveelheid tyd wat jy gaan spandeer, hang natuurlik af van watter onderwerp jy gaan kies. As jy byvoorbeeld by jou transaksionele teks, of jy moet skryf 'n vriendskaplike brief aan 'n vriendin, of byvoorbeeld 'n aansoekbrief, natuurlik gaan jy minder tyd spandeer aan die beplanning ten opsigte van skryf aan 'n vriend of 'n vriendin, of wanneer jy nou byvoorbeeld aan die stadsraad moet skryf, gaan jy meer beplanning moet insit. So, as dit kom by jou beplanning, meer tyd vir jou onderwerp, die leser, die doel, hoekom jy dan nou hierdie spesifieke onderwerp gekies het, gaan kyk na jou inhoud, as ook die situasie waarin jy skryf. Nou kom ons by die ding skryf, brainstorm, soos ons het ons sommer noem brainstorm. Skryf al jou idees neer op papier. Alles waaraan jy kan dink. Onthou, wanneer ons kom by die beplanning, los eers alle tegniese aspekte ten opsigte van die spelling, aantal woorde, dit kom heel laaste. Fokus slegs op jou idees, jou gedagtes, dit wat jy op papier wil vasbind. So skryf soveel as moontlik gedagtes of idees neer. So wanneer jy jou dingskrif gaan hou, brainstorm al jou idees, byvoorbeeld oor 'n voorbereiding vir 'n aansoekbrief vir werk. As jy byvoorbeeld nou gaan skryf aan die stadsraad of jy gaan skryf in enige werksopsie, moet jy mos nou jou aansoekbrief skryf. So moenie vergeet van jou weervraag. As jy byvoorbeeld 'n brief aan die stadsraad moet skryf oor jou ontevredenheid oor die slegte paaie in jou buurt, dink aan jou weervraag wanneer jy jou beplanning doen. Wat is die probleem? Watter impak het hierdie probleem dan nou op die gemeenskap, op my as individu en sovoorts? En dan gaan ons ook gaan kyk na wie word geaffekteer, wanneer moet jy dan nou verwagtinge skep, wanneer die stadsraad dan nou gaan ingryp. Dit is dan nou as ons kyk na jou weervraag. En dan laastens, struktureer jou gedagtes. Dit wil sê, orden jou idees, sorg dat dit vloei in jou paragrawe gee. So hier in jou beplanning kan jy natuurlik skribbel op jou blaai, maak gebruik van pyltjies, maak gebruik van nommers en sovoorts. Dan kyk ons na jou eerste weergawe. Hier begin die eintlike proses nou eintlik van skryf. Onthou jy het nou eers jou gedagtes bymekaar gesit, jou beplanning, jou breinkaarte, nou kom ons by die eintlike skryfproses. Nou hierdie fase, gedurende hierdie fase, hoef jy nie, soos ek reeds melding gemaak het, bekommerd te wees oor enige tegniese aspekte, soos byvoorbeeld jou spelling, jou taal en jou leestekens nie. Skryf soveel as wat jy kan op papier neer. Wanneer jy klaar is met jou eerste weergawe, gaan ons hom nou hersien, ons gaan hom nou nasien. Nou gedurende hierdie nasienproses moet jy seker maak in die eerste plek dat jy alles gesê, alles wat waaraan jy kon dink dat jy dit op pen neergestik het. Tweedens, maak seker dat jou sinne duidelik is en dat dit sin maak. In die derde instansie jou inhoud en doel, dat dit duidelik en toepaslik vir die leser is tydens hierdie skryfsituasie. Jou skryfstuk al die nodige eienskappe van die genre aanspreek. Dit beteken die doel van jou genre, hoekom skryf ons dit? Die struktuur is duidelik, spesifieke taalkenmerke, voegwoorde, verbindingswoorde en sovoorts. Hierdie is 'n baie tydsame en deeglike proses. So, wanneer ons dan nou besig is met ons hersieningsweergawe, dit is waar jy nou byvoegings maak. Jy kan woorde weghaal, jy kan woorde byvoeg, jy kan herstruktureer as jy voel, nee, hierdie paragraaf wil ek basies my eerste paragraaf of my derde paragraaf maak. So hier is dan nou waar jy die nodige veranderinge aanbring. Kyk na
daarna met jou laaste proses gaan dan nou wees waar ons kyk na die tegniese aspekte soos byvoorbeeld die spelling, die taalgebruik as ook jou leestekens. Jou finale weergawe, ek weet dit is 'n lang proses. Nou kom ons by die finale skryf. Hierdie proses is basis nou net nadat jy jou eerste weergawe deeglik hersien het. Skryf dan jou finale weergawe. Lees dit weer deur net om weer seker te maak dit voldoen aan al jou vereistes. Kreatiewe skryfwerk vir die matrikulant. Wat is nou die kom ons die opstel nou so vir jou belangrik. Watter tipe kreatiewe skryfwerk? Ons het verskillende soorte opstelle. Ons het die verhalende, die beskrywende, beredenerende, argumenterende opstel as ook die bespiegelende opstel. Nou jy het 'n keuse matrikulant. Jy besluit in watter styl, watter tipe opstel sal jy die gemaklikste kan skryf, sal jy die beste kan skryf, jy die meeste ervaring in skryf vermoë. Of kom ons gaan kyk na wat vereis die verhalende opstel vir ons. As ons dink aan 'n verhaal, in die eerste plek is dit 'n storie wat jy skryf of 'n gebeurtenis wat plaasgevind het. Jou storie het natuurlik sy karakters en jou storielyn. Jou storie kan net beeldig wees of jy kan oor jouself skryf of jy kan van iemand anders skryf. Maak seker dat wanneer jy jou storie skryf, gedurende die oriëntasie proses, dat jou inleiding treffend is. Hoekom? Sodat jy jou leser kan boei, sodat jy jou leser kan vasgevang hou deurgangs deur in jou skryfstuk. Jou storie moet jou lesers boei en dan die gebeure moet in kronologiese volgorde wees. Wanneer jy nou jou nasien gaan doen, maak seker dat daar koherensie is, dat daar samehorigheid is en samehangendheid. Dat jy nie los idees hier en daar by mekaar flans nie. Kom ons gaan kyk na voorbeelde van 'n beskrywende opstel. Wat verwag 'n beskrywende opstel van jou? Beskrywende opstel, dit vereis weer detail, akkurate beskrywings van iets. En hier maak ons nou gebruik van ons sintuie, ons vyf sintuie, jou reuksintuig, jou sien, jou gehoor, tassintuie as ook jou proesintuie. Asseblief graag matrikulante. Gebruik beskrywende woorde om 'n meer impak te hê op jou skryfstyl. As ons kyk na jou beskrywende woorde, jou byvoeglike naamwoorde, as ook jou bywoorde om dit meer interessant te maak. Skilder 'n prentjie met woorde. Wanneer jou leser gaan kyk, lees, dan moet hy sy verbeel en hy moet voel dat hy is deel van hierdie skryfproses. Maak gebruik van eenvoudige taal. Jou redenerende opstel. Wanneer jy besig is met jou voorbereiding, wanneer jy kyk na watter onderwerp jy gaan kies, gaan jy besluit jy bespreek die onderwerp en dan gaan jy jou standpunt te lig ten opsigte van hoe verstaan jy wat verstaan jy onder hierdie onderwerp. Jy moet probeer om die leser te oortuig. En hoe oortuig ons hierdie leser? Dit word gewoonlik deur middel van feite gestel. En daarom sê ons, die beredenerende opstel is gewoonlik objektief. Feite ontwikkel vanaf algemeen na meer spesifieke feite. So, wanneer jy dan nou skryf, waak daarteen om nie kreetaal te gebruik nie, as ook nie beledigend te wees nie. So, maak seker dat jy, wanneer jy bewyse het, bewyse toon en voorbeelde van saaf jou redenasies. Vyftens gaan ons kyk na die bespiegelende opstel. Vyftens gaan ons kyk na die bespiegelende opstel en dit is gebaseer op jou emosionele reaksies en jou gevoelens. Gee jou opinie, gee jou idees omtrent die onderwerp. Onthou, bespiegeling kan of ernstig wees of dit kan ook humoristies wees. En dan jou persoonlike gevoel omtrent 'n spesifieke onderwerp. Hier het
ek net sommer 'n paar voorbeelde uit die Afrikaans huistaalvraestel 3 vir jou uitgehaal, net dat jy kan sien hoe hulle die vraag vir jou stel. Vraag 1, skryf een van die volgende onderwerpe en skryf 'n opstel van 400 en 450 woorde neer en nommer die titel of die opskrif. Die huis met die rooi dak, sy geheim of sy geheime, onregverdigheid lei tot groot hartseer. So wanneer jy jou keuse maak, reg aan die begin het ek gesê, wanneer jy jou onderwerp kies, maak seker dat jy vertroud is met dit wat jy wil sê, dat jy vertroud is met die onderwerp, die titel, en dat jy genoeg agtergrondkennis het, wanneer jy besluit op die tipe opstel wat jy gaan skryf. Hier is ook net voorbeelde uit die Afrikaanse huistaalvraestel 3, November 2019 se voorbeeld van onderwerpe, die vreemdeling op die dorp, tot ziens matriek, dag sê lewe. So, wanneer jy dan nou besluit op die type opstel wat jy gaan skryf, die 5 types wat ons dan gaan kyk, die verhalende, bespiegelende, beredenerende jou argument, kan jy besluit hoe jy hierdie onderwerp gaan vat en dan nou jou opstel gaan skryf. Nou kom ons by, wat maak van my 'n goeie skrywer? Ons is so vasgevang in ons alledaagse bestaan, dat ons nie meer tyd maak om net op die bed te sit, pen uit te haal en te skryf nie. Matriculant, as jy 'n goeie skrywer, effektiewe skrywer wil word, is dit so belangrik dat jy meer tyd moet spandeer op die skryfproses, meer tyd moet spandeer aan sit agter in die werk, haal 'n pen en papier uit. Sit jou idees net op papier. Ons lewe in so 'n stresvolle tydperk. Hoekom nie net my gedagtes op papier neersit nie? As ek byvoorbeeld dink aan, ons maak nie eens meer gebruik van dagboekinskrywings nie. Haal uit jou dagboek. Deel mee hoe voel jy. Deel mee wat het jy deurgemaak en aan die einde van die dag gaan dit jou skryf soveel meer verbeter. So, wat maak van my 'n goeie skrywer? As ek verstaan, wat behels die skryfproses? Skryfproses, ek moet bewus wees wanneer ek my onderwerp kies, dat ek genoeg agtergrondkennis het, dat ek weet die doel, hoekom ek hierdie onderwerp gekies het, dat ek weet die tipe teks wat dit is, as ook hoe ek my deeglike beplanning gaan doen en wat is my eindresultaat wat ek dan nou op skrif wil neersit. 'N goeie skrywer gaan dink oor wat hy wil skryf. Hy gaan nie net ook gaan en skryf nie. En daarom is dit so belangrik dat hy deeglike beplanning doen. Skryf op 'n gereelde basis, soos ek nou net gesê het. Haal uit jou papier. Onthou, jy skryf nie net op skoolvlak omdat jy geassesseer word, omdat jy curriculum sien jy moet skryf. Skryf deurgaans, jou hele skoolloopbaan, is om vir jou voor te berei vir die wêreld daarbuiten. Al is jy 'n huisvrou, jy moet 'n verslag skryf aan 'n kind se onderwyser. Al is jy 'n polisieman, sekere verslae van insidente wat plaasgevind het, moet jy daarom kan skryf. Dit is so belangrik dat ons besef, ons moet skryf vir genot. Dit moet 'n plesier vir jou wees om jou pen en jou papier uit te haal. En op hierdie noot, matrikulante, wil ek vir jou sê alle voorspoed met jou vraestel 3 en onthou die skryfproses. Baie dankie.